Goeiemôre. Baie welkom vanoggend op hierdie pragtige Sondag. En dit is 'n besondere Sondag omdat ons die Here se opstanding vier. As hierdie dag nie plaasgevind het nie, kan ek en jy nie onsself gelowiges genoem het hier. As ons net daaraan dink dat Jesus se opstanding vorm die rots, die fondasie waarop ons geloof berus. So, dis 'n wonderlike dag en ons gaan dit ook so in die Erediens vier as ons saam met mekaar is later en mag die Here regtig hierdie dag vir u seën en mag jy opnuut besef wat het op daardie Sondag gebeur toe die Here opgestaan het. Vriende, maar ons gaan sommer begin met ons reëletjies, met ons verjaarsdag. Almal wat verjaar of wat gaan verjaar, kom steek vir ons 'n kersie aan en ek het gesorg dat hier genoeg sjokolades is, so nie weer soos laasweek nie. So kom ons steek gou 'n kersie aan almal wat vir ons verjaar. Ons gaan eers, ek wil net voordat ons die lied gaan sing, wil ek vra Tannie Baba het gevra. Tannie, kom lees vir ons dit wat jy graag vir ons wil lees. Dit sal, so is vir jou 'n mikrofoon. Ons is in Paasfees en ons vier Paasfees en dankie Tannie dat jy vir ons wil vertel. Die stuk heet My Child. Ongelukkig in Engels, maar ons almal is mos daarin tweetalig. My child, you may not know me, but I know everything about you. I know when you sit down and when you rise up. I'm familiar with all your ways. Even the very hairs on your head are numbered. For you are made in my image. In me you live and move and have your being, for you are my offspring. I knew you even before you were conceived. I chose you when I planned creation. You were not a mistake, for all your days are written in my book. I determined the exact time of your birth and where you would live. You are fearfully and wonderfully made. I knit you together in your mother's womb, brought you forth on the day you were born. I've been misrepresented by those who don't know me. I'm not distant and angry, but am the complete expression of love. And it is my desire to lavish you with my love, simply because you are my child and I am your father. I offer you more than your earthly father ever could, for I am the perfect father. Every good gift that you receive comes from my hand, for I am your provider and I meet all your needs. My plans for your future has always been filled with hope. Because I love you with an everlasting love. My thoughts towards you are countless as the sand of the seashores, and I rejoice over you with singing. I will never stop doing good things to you, for you are my treasured possession. I desire to establish you with all my heart and all my soul, and I want to show you great and marvelous things. If you seek me with all your heart, you will find me. Delight in me, and I will give you all the desires of your heart, for it's I who gave you those desires. I am able to do more for you than you could possibly imagine, for I am your greatest encourager. I am also the Father who comforts you in all your troubles.
When you're broken-hearted, I'm close to you. As a shepherd carries a lamb, I will carry you close to my heart. One day, I will wipe every tear from your eyes, and I will take away all your pain you've suffered on this earth. I'm your Father, and I love you even as I love my Son Jesus. He is the exact representation of my being. He came to demonstrate that I am for you and not against you, and to tell you that I have not counted your sins. Jesus died so you and I could be reconciled. His death was the ultimate expression of my love for you. I gave up everything I loved that I might gain your love. If you receive the gift of my Son Jesus, you've received me, and nothing will ever separate you from my love again. Come home, and I will throw the biggest party heaven has ever seen. I've been Father and will always be Father. The question is, will you be my child? I'm waiting for you. Love, your Dad, Almighty God. Dankie Tannie Baba. Kom ons dink 'n bietjie dit wat ons gehoor het, dat ons God se kinders is. En op opstaan Sondag nooi hy vir jou. Is jy bereid om sy hand te vat? Kom ons raak stil voor die Here en ons dink aan hierdie erediens en aan hierdie gebeure wat plaasgevind het. Hemelse Vader, ons vier Paasfees. Dit het begin donderdag aand, waar ons teruggedink het aan daardie laaste avondmaal, daardie verskriklike benoudheid wat U moes beleef het by Getsemane en by Kajafas se huis waar almal U verlaat het en Petrus U verloon het en hulle U alleen agtergelaat het. En Goeie Vrydag waar U gekruisig is en U gesterf het. En waar ons vanmôre hier die opstanding vier. Dat U die dood oorwin het, dat U lewe. Here, ons kom vanmôre as gelowiges, as gemeente. Ons kom kniel by U, ons kom vra, Here, hou vir ons styf vas. Mag ons opnuut weer vanmôre besef wat dit beteken om 'n gelowige te wees, om 'n kind van U te wees. Mag ons opnuut vanoggend besef hoe groot U genade vir ons is. En dat U vir ons kom optel en dat U vir ons wil oplig en dan vir ons wil in die rigting wil wys van die graf wat leeg is, maar ook die kruis wat leeg is, dat die prys betaal is. Dankie vir dit, Here, en dankie dat ons dit vanmôre kan vier, saam met miljoene gelowiges reg oor die wêreld. Ons verlosser leef uit opgestaan. Amen. En kom ons sit so en dan sing ons by ons self toe met hierdie lied, ons wil kom stil word hier aan U voete. Thank you.
ons nou die foto gaan doen, wil ek vra dat ons sal staan, want daarna gaan ons sommer 2 lofliedere saam ook sing. Maar ek wil hê, jy moet staan, en as ek sê die Here het opgestaan, en jy antwoord, die Here het waarlik opgestaan, dan wil ek hê, jy moet nou vanmôre dit nie met die Here het waarlik opgestaan nie. Ek wil hê, jy moet dit uitpasyn, jy moet dit, kan dit maar hardop sê, die Here het waarlik opgestaan. Want dit is wat ons glo, dit is wat ons is, as gelowiges. So vriende, kom ons staan vir die foto, en dan antwoord ons op hierdie, die Here het opgestaan. Die Here het waarlik opgestaan. Ons probeer weer, die Here het opgestaan. Die Here het waarlik opgestaan. Liewe gemeente, wees gegroet vanoggend met die woorde, genade en vrede, en glo dit, dat hy waarlik opgestaan het. Amen. Kom ons staan so, en dan sing ons hierdie wonderlike lied, die Christus het deur sy eie bloed in heerlikheid na God gegaan. Die liefde is die sterkste krag wat daar is. Yeah.
gaan sit. Vriende, ons sing nog 'n lied 396, aanskou die heiland, sien die kruis, die hemelvors verag, verguis. Met hierdie baie bekende Psalm 146, maar die ou woorde, prys die Heer met blye galme o my siel, daar's ryke stof. By Johannes 20, ons gaan daar uit saam lees. Johannes 20 gaan oor die Here se opstanding en alles wat daarmee saamgaan. Jy kan gerus volg in die Bybel of op die skerm as ons daar gaan saam lees. As ek dit lees, wil ek graag hê dat jy vir 'n oomblik 'n bietjie moet terugdink aan die gebeure wat hier vir ons beskryf word, wat Johannes hier skryf, wat daardie oggend, Sondagoggend gebeur het. Die gesprekke wat plaasgevind het en alles wat gebeur het. So dink 'n bietjie terug aan hoe hierdie toneel voor jou afspeel. Ons lees in vers 1, die Sondagmôre vroeg, toe dit nog donker was, kom Maria Magdalena by die graf en sien dat die klip van die graf weggerol is. Sy hardloop toe gaan na Simon Petrus en na die ander disipel toe vir wie Jesus baie lief was en sê vir hulle, hulle het die Here uit die graf weggevat en ons weet nie waar hy nou begrawe het nie. Petrus en die ander disipel het toe uitgekom en na die graf toe gegaan. Die twee het saam begin hardloop, maar die ander disipel het vinniger as Petrus gehardloop en eerste by die graf gekom. Toe hy vooroor buig, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Na het Simon Petrus ook daar aangekom en hy het in die graf ingegaan. Hy sien die doeke daar lê, ook die doek wat om Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was eenkant afsonderlik opgerol. Daarna het die ander disipel wat eerste by die graf gekom het ook ingegaan en hy het ook gesien en geglo. Hy het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood moes opstaan nie. Daarna het die disipels weer huis toe gegaan.
Maar Maria het buite die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy die 2 engele met wit klere aan daar sit, waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar, mevrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggevat het en nie meer weet waar hom nou begrawe het nie. Nadat sy dit gesê het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan, maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra, mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy? Sy het gedink, dis die tuinopsigter en nog gesê, meneer, as u weet, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het, en ek sal hom daar gaan haal. Jesus sê vir haar, Maria. Sy draai na hom toe en sê in Hebreëus vir hom, Rabboni, dit beteken leermeester. Jesus sê vir haar, moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie, maar gaan na my broers toe en sê vir hulle, ek vaar na my Vader toe, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God, wat ook julle God is. Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê, ek het die Here gesien, en sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Net tot sover, vriende, mag die Here hierdie gedeelte aan ons harte dan vanoggend seën, as ons daaroor 'n bietjie saam dink. Nou dit is so, vriende, dat ek en jy al by verskeie geleenthede die opstandingsverhaal gelees het. Dat ons al by verskeie geleenthede dit in die Bybel raak gelees het en miskien net gesê, joe, dit was goed, dit was mooi. Maar wat het hier gebeur? Wat gebeur in Johannes 20 wanneer Maria by die graf kom? Ons moet onthou, Maria gaan vroeg die oggend, dit was nog nie lig nie, dit was donker. Nou ons weet dat in die ander evangelies praat hulle van Jesus se liggaam moet gebalsem word, maar die aand, Goeie Vrydag, die Vrydag aand was die begin van die Sabbat. So die Saterdag kon hulle nie sy liggaam gaan balsem nie. Hulle het gewag tot die Sondag. Nou in ons teks is dit duidelik dat Maria het miskien, ons neem aan, miskien kon sy gegaan het maar sy het nie goed by haar gehad om hom te gaan balsem. Ek dink persoonlik, Maria was stikkend. Sy was stikkend omdat haar geliefde Jesus dood is. Maria wou miskien op haar eie vir 'n oomblik net by die graf gaan sit het. Hier kom sy in die donker daaraan. En wat kry sy? 'n klip wat weggerol is. En dit maak nie sin nie. Die Jesus wat haar leermeester is nie meer daar nie. Ons het hom van die kruis afgehaal. En ek meen aan sy was so deel van daai getuienis om gesien het hoe hy hulle om in die graf indra. En sy weg. Hy is nie daar nie. Wat interessant is dat sy dadelik terughardloop. En die ander disippels gaan roep, net 2, eers vir Petrus en Johannes. Want ons weet mos die disipel wat hulle hier verwys na wat Jesus voor lief was Johannes. Wat interessant is, bietjie komies is dat die 2 keer resie gehardloop om by die graf te kom. En nou Petrus dink ek was 'n bietjie stadig geweest. Johannes was miskien jonger as hy en het hom toe gewen. Maar wat gebeur by die graf? Weereens 'n stuk verbasing. 'n Stuk, maar hierdie net doeke. Nou wat interessant is, as jy 'n bietjie teruglees oor daai tyd se geskiedenis, dan as hulle Jesus se liggaam sou steel, sou die ouens nie die moeite gedoen het om die doeke nog daar te laat opgerol het. Hulle sou dit met doeke en al gesteel het. So dit is juist vir ons 'n bewys dat Jesus self opgestaan het en dat hy die doeke van sy liggaam afgehaal het. En die graf is leeg. Die klip is weggerol. Nou vriende,
hierdie gebeurtenis, hierdie insident, vorm, soos ek net gesê het, die basis waarop ons geloof berus. Ons kan nie daarvan wegkom nie. As jy nie glo aan die opstanding nie, dan trek jy 'n streep deur jou geloofslewe. Die opstanding is waaroor jou geloofslewe gaan. Die opstanding is waaroor ons vanoggend dan hier by mekaar is. En soos ek altyd sê, elke Sondagoggend se erediens is 'n viering van Jesus se opstanding. Dis hoekom ons by mekaar is. Dis hoekom ons dit 'n erediens doen. Ons eer God hier omdat Jesus opgestaan het. Dit is een groot verskil wat daar is, dat ons nie die Sabbat op die Saterdag hou nie, maar die Sondag in erediens hou. Want die Here Jesus het opgestaan. Hy lewe. Wat interessant nou hier verder gebeur is, die disippels hardloop nou terug, want hulle seker nou vir die ander ouens ook gaan sien. Maar Maria bly agter. Maria is hartseer. Maria is stikkend. Want Maria besef nog nie wat aangaan nie. Vriende, op baie keer gebeur daar maar goed in jou lewe wat nie sin maak nie, wat jy nie verstaan nie. Op baie keer gebeur daar goed wat jy jou teen die mure wil uitdryf, wat jy wil sin maak, jy wil weet wat aangaan. Baie keer kom ons ook maar by 'n graf waar die klip weggerol is. Die Here Jesus is nie meer daar nie, maar ons bly daar vassteek. Ons bly daar vas staan, want hierdie seer wat ons in ons lewe beleef, is net te groot. Ek sukkel om aan te beweeg. Dis wat Maria gedoen het. Sy besef iets het hier gebeur, maar dit wat hier gebeur het nog nie vir haar sin gemaak nie. Wanneer maak dit vir haar sin? Toe sy Jesus sien, maar sy herken hom eers, sy dink hy is die tuinier, of die tuinopsigter. En groot is haar verbasing, toe Jesus haar aanspreek en sê, Maria, toe besef sy. Dit het my baie dink aan die tyd en die era waarin ons op die oomblik leef. Ons bely met die mond dat Jesus opgestaan het, dat die graf leeg is, maar glo ons met die hart dat dit werklik so is. Glo ons dat die Here lewe. Of het dit net eenvoudig maar net iets mooi geraak wat ons noem en sê. Jou probleme is oorkombaar. Maak nie saak hoe groot dit is nie. Maak nie saak hoe groot die uitdagings is nie. Daar sal altyd 'n oplossing wees. Want jy sien, vriende, die een ding wat met ons as mense op hierdie aarde kan gebeur, wat die ergste is die dood. Maar die leë graf is 'n teken vir ons dat die angel van die dood getrek is. Daarom, ons weet almal op ons stadium moet ons oë toemaak, verander ons blyplek hier op aarde na 'n ander plek toe. Maar ons glo in die ewige lewe. Daar's 'n lewe na die dood, omdat daar 'n leë graf is. Dit is wat Jesus vir ons kom doen het. 'n Pa en 'n seun ry eendag in 'n kar, en skielik is daar 'n by in die kar, en die seentjie is allergies verbysteek. En hy skree, papa, papa, en die pa besef, en hy stop. En met die stop, gryp hy die by, en hy laat hom los. En die seentjie is, papa, wat van nou, wat nou, hoe nou? Toe sê hy, nee my kind, daar sit die angel in my hand. En dit is in sekere sin wat God met Jesus kom doen het. Die opstanding het hy die angel van die dood kom uithaal. Ja, dat ons nog in hierdie lewe moet leef, en dat probleme nog baie met ons sal wees, en dat ons moet besluite neem, en dat soms moeilik gaan wees.
Maar ek wil vir jou sê vanoggend, my vriend, jy is nie alleen nie. Want die Here het opgestaan en hy lewe. En wanneer jy alleen voel, wanneer jy soos Maria by die graf wil sit en huil, dan wil ek hê jy moet aan hierdie woord dink. Dis die Latynse woord vir hy leef, vivid. Vivid. Martin Luther, as hy baie negatief was en nie lekker gevoel het hy met as hierdie woord op sy voorkop geskryf. Hy leef, hy leef, hy leef. As ons bely dat Jesus het opgestaan, as ons op Paasondag dit vir die wêreld wil gaan vertel, dan moet ons dit ook glo. Hy lewe. Liewe vriende, mag julle in die tyd wat kom, in hierdie Paastyd, Pinkstertyd, opnuut mekaar herinner, hoekom is ons hier? Hoekom glo ons dit? Hoekom hou ons aan dit vas? Omdat die Here Jesus lewe, en dat hy ons hoop is. Dis waarop ons bou. Kom ons help mekaar, kom ons herinner mekaar, dat hy opgestaan het. En die graf is leeg, sowel as die kruis. Amen. Vriende, ek gee geleentheid vir stil gebed. Here, ons bely dat U opgestaan het. En ons glo dit met ons hele hart. Here, maar help ons om, wanneer die lewe ons die plat druk, wanneer dinge net te veel raak, dat ons opnuut vir mekaar kom herinner dat U leef. Dat ons die woordjie vivid sal uitroep en uitskree. U lewe. En dit is wat ons hoop gee. Dit is wat ons help om weer op te staan en aan te beweeg. Dankie dat ons op Paasondag dit kan vier. Seën ons in hierdie dag verder, Here. Amen. Vriende, ons offergawes word by die deure opgeneem. Kom ons sluit af met hierdie pragtige lied. Hoor jy die Paasfeesklokke, hulle lui van vroegdag af, hulle jubel oor die wêreld, die Heer is uit die graf. Met hierdie hoop, dat die Here vir julle sê, ek het opgestaan, ek wil julle seën by julle wees, ek sal julle gebede verhoor, en aan julle my vrede gee. Amen.